ek het goeie nuus en dan het ek fantastiese nuus. En die wat by Bybelskool is, weet nou al, die goeie nuus is, vandag is 'n nuwe dag. Hallo! En die great nuus, die fantastiese nuus is, jy het nog nie hierdie dag geleef nie. Jy het nog nie al jou besluite geneem vandag en jou ding gedoen nie. Die woord sê, the steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning. So dit is 'n geskenk. Elke dag is 'n geskenk. Ons is opgewonde, ek en Johan, hy handsome, ou en blou daarvoor, dat ons, ja, julle kan maar, dat ons vandag met julle net so 'n bietjie kan deel. Ons titel van ons woord vandag is, wanneer die stormwinde waai. En my gedeelte gaan oor wanneer die stormwinde in jou persoonlike lewe waai, en Johan gaan so 'n bietjie praat oor wanneer dit oor ons land waai. Ja, en ek is nou baie senuweeagtig skielik, want ek wil graag rou en eerlik met julle deel. 2017 het ek begin werk daaraan om myself uit die werk uit te werk, sodat ek 2018 kan afhê en die dinge kan doen wat vir my lekker is. En op 19 Februarie 2018 maak ek so lekker plakkaat vir myself, want ek is visueel. En ek sê, ek gaan nou einde Februarie, is ek nou los by die werk, en dan kan ek nou al die goeders doen wat vir my lekker is, jy weet. Intimiteit en met die worship, en ek wil al my boek klaar skryf wat ek al jare aanskryf. En ek wil 'n great ma wees, en ek wil bediening goed wat my na in die hart lê, die profetiese en genesing en al die goeders. Ek gaan tyd hê vir al die wonderlike goed, en ek maak vir myself, 19 Februarie maak ek hierdie plakkaat as 'n teken van dit is my 2018. En net daarna val dinge so 'n bietjie plat. En al my planne wat ek in 2017 opgestel het, val neer. Ek kan my hierdie skuifie wegvat, dankie. Val neer. En ons besigheid is nou al 'n hele paar jaar aan die gang. En ons besigheid het op 'n stadium so vinnig gegroei, dat ons nie kon voorbly met ons kontantvloei nie. So gaan klop 'n ou mos nou maar by die bank aan, nê? Dis waar anders moet jy nou hulp kry. So my en Johan se oortrokke rekening het al hoe groter en groter geword. En ons het so van 'n minusie af begin leef. Ons het eintlik met Absa se geld geleef. Maar ons het lankal 'n keuse gemaak dat ons nie uit 'n poverty mentality gaan leef nie. En einde Februarie bid ek, en ek sê vir die Here, Heilige Gees, ek vertrou U, dat U in 2018 ons finansiële sake gaan swaai, sodat ek, wanneer ek 'n tiende gee, ek het nie uit absas en negatief uitgee nie, maar dat ek uit 'n positief uit kan gee. So dit was die gebed van my hart gewees. En toe val al die dinge plat en ek besef, ek gaan nie al hierdie drome voortyd hê in 2018 nie. En alles wat ek opgestel het, sodat ek by die werk kan weggaan, is toe nou nie meer so nie. En ek het geweldig onder finansiële druk ervaar en ek het baie die werksdruk ervaar en net al die dinge wat net groter en groter word. Almal van julle wat groot besighede het, weet dat hoe groter 'n besigheid raak, hoe groter raak die verantwoordelikhede. En ek het regtig swaar die las begin dra. So erg dat ek op 'n stadium nie meer kon slaap. Sonder slaap hulle nie. En in een van die nagte wat ek nie kon slaap nie, word ek wakker en ek gaan sit in die sitkamer en ek bid en ek sê vir die Here, ek wil nie toelaat dat hierdie vrese en hierdie druk my beheer nie. Ek wil leef uit 'n plek van oorwinning. En ek maak my Bybel daai aand oop en ek weet nou nie van julle nie, maar Handelinge is nou nie my go-to boek nie.
nee, as ek so bietjie woord van die Here soek, dan dink ek nou nie, oh yes, Handelinge nie, nee. Weet ek, gaan lekker psalms toe, of Jesaja, of die evangelies toe, of lekker een van Paulus' briewe. En toe, die aand maak ek oop in Handelinge, en ek wil vir julle wys, in Handelinge 27 lees ek van Paulus, hulle gaan op een reis na Italië toe, en die Here waarsku hom, en hy sê vir die kaptein, ons moet nie hierdie reis vat nie, want daar kan dalk levensverlies wees. Maar ek bedoel, Paulus is nou nie een skip en nie, so die kaptein luister nie na hom nie, en hulle gaan voort met hulle reis. En Handelinge 27 sê, het was nie lang nie, toe waai daar een stormwind van die land af. En dis wat ek in 2018 ervaar het. Ek het ervaar, daar is een stormwind wat oor my lewe opkom. En hierdie wind is genoem die Noordoost, die Jurakilon, en dit is eintlik soos 'n tyfoon, as jy gaan kyk na die Griekse betekenis. Die wind het die skip meegesleer, en omdat het onmoontlik was om die skipse boeg wind op te hou, het ons dit opgegee en wind afgedrywe. Want as die stormwind kom, dan partykeer moet jy maar net opgee teen die krag van die wind. Omdat ons baie swaar gekry het in die storm, het hulle die volgende dag die skipse vrag oorboord begin gooi. En die dag daarna was dinge nog nie beter nie, en dan sê die woord, toe het hulle eiehandig ook die skipse toerusting in die see gegooi. Nou, dit maak van my nou glad nie sin nie. Jy het toch die skipse toerusting nodig, om die skip te kan beheer en te kan stuur. Maar die storm is so erg, dat hulle tot die toerusting in die see gooi. Daar lang was die son en die sterre nie te sien nie, en het die geweldige wind voortgevoed. Uiteindelik het ons alle hoop laat vaar om gered te word. En op een stadium het ek gewonder, gaan die Here ons kom red? Want het voel asof het net groter en groter word. En aan Handelinge 27:33 sê, net toe het begin lig word, het Paulus allemaal aangespoor om te eet. En gesê, vandag is het al 14 dae dat julle in spanning wag, sonder om iets te eet. Daarom raai ek julle aan om nou te eet. Julle het dit nodig om gered te word. Niemand van julle sal 'n haar van sy kop verloor nie. En wanneer die woord gewoonlik van eet praat, nie, dan praat hy van dat ons die woord eet, dat ons skrif eet, dat ons dit inneem. En dan sê hulle ook, nadat hulle genoeg geëet het, het hulle die vragkoring ook in die see gegooi, en so die skip nog ligter gemaakt. So 3 keer gooi hulle van die skip af. En weet julle, die Here praat daai aand met my, en ek besef, hy praat met my, en hy praat met my oor my boetjie. En dat my boetjie te swaar gelaai is, dat daar te veel vrag in is, en dat ek moet begin vir hierdie seisoen, terwyl die stormwind waai, om ligter te maak. En uithaal, en ek begin bid en ek vraag vir die Here, wat in my boetjie moet ek uithaal? Ach, en ek haal die obvious goedjies of die makkelike goedjies uit. Eerste, en ek gaan nou nie meer vir my pottebakkerij klassies gaan nie, ek sal dit nou neerlee, of ek sal nou nie meer dit doen nie, of ek sal nie meer dat doen nie. En die Here sê vir my, onthou, hulle het selfs die toerusting oorboord gegooi. En die Heilige Gees daag my uit en sê, ek moet vir 'n seisoen van my bedieningsgoeders neerlee, wat my passie en my hart is. En ek maak 'n keuse en ek lê dit neer. Maar in my hart is die ding wat ek eintlik wil neerlee die besigheid. Ek kan ervaar van julle, kan met my identifiseer. In my hart wil ek eintlik daai ding van my boot afhaal. En my broer kom kuier by my en ek deel met hom die Here se woord met my en dat ek besig is om die goedjies van my boot af te haal. En hy kyk my so en hy sê vir my, vergeet nou van al hierdie goed wat op jou boot is. Want ek kry myself so jammer, jy weet, al hierdie goed op my boot. Vergeet van alles wat op jou boot is. En hy kyk vir my en hy sê vir my, Erika, wat is jou boot? En het slaan my en ek dink, die Here is my boot en my man en my kinders. Is my boot, dit is die essentie van wie ek is en waar sonder ek nie vorentoe gaan nie. En hy sê vir my, weet jy wat, julle besigheid is ook deel van jou boot, want sonder die besigheid kan julle nie vorentoe gaan nie, is daar nie voorsiening en versorging vir julle kinders nie. En die Here maak 'n kopskuif by my en ek besef, alhoewel dit die een ding is wat ek wil aflen, wat vir my voel soos die grootste krat, is het belangrik
dat ik dit weer terugvat, want het is deel van mijn boot, het is deel van mijn verantwoordelijkheid. En net daarna hoor ik dat mijn pa sy kanker terug is en dat het reeds in zijn benen is. So dit voel rarig vir my asof die stormwind my van alle kante afwaai. En in die tyd begin die Heilige Gees seker maklik een keer elke dag, asof ek 'n stemmetjie hoor sê, my juk is sag en my las is lig. My juk is sag en my las is lig. En ek sê, Here, bring vir my openbaring, want alles voel vir my swaar. Dit voel nie vir my sag nie, en dit voel nie vir my lig nie. En een nag wat ek weer nie kan slaap nie, gaan soek ek die skrif uiteindelik op, en ek lees in Matteus 11, vers 28 tot 30. En het begin, en Jesus sê eerstens, hy sê vir my, en hy sê vir jou, kom na my toe. Almal wat uitgeput en oorlaai is. En ek sal vir jou rus gee. Neem my juk op jou en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart. En jy sal rus kry vir jou gemoed, want my juk is sag en my las is lig. En ek sê, Here, maar vertel vir my, wat beteken dit? En ek begin kyk, en die eerste woorde wat Jesus sê, is hy sê, leer van my. En ek gaan kyk, en die Griekse woord van leer beteken verantwoordelikheid. En hy bevestig vir my, dat soms wil ons van ons verantwoordelikhede al weghardloop, van het voel swaar, maar deel van sy leer is, om ons te leer, wat verantwoordelikheid is, en hoe om op te staan, en as ons stap in die vrede wat hy vir ons gee, dan word dit lig. En ek begin bid, en ek sê, Here, gee vir my strategie, en hoe meer ek bid vir die besigheid, en bid vir my eie rol, kan ek voel, hoe my juk begin ligter, en sagter word. En toe ek net so 'n bietjie gaan kyk na die woord juk, en die Griekse woord is zoogos. Ach, jylle moet het sê, want het sê so lekker. Zoogos, nee, is die woord vir juk. En dit sê, dit is beteken basis dat twee goed saamgebind word. En Jesus sê, kom saam met my in. 'N juk is nie iets wat jy alleen dra nie. Dis iets wat jy saam met iemand dra. So kom en gee dit vir my en laat ek saam met jou dit dra. En ek besef, ek probeer soveel dinge in my eie krag doen. En ek probeer soveel planne maak, wat Erika se planne is. Wat nie papa se planne is nie. En ek stap in die juk onder hom in en ek begin by hom wysheid en strategie kry. En die tweede ding wat juk beteken, zoogos, is 'n skaal. Dit is 'n weegskaal wat in balans is. En die Here sê, wanneer jy na my toe kom, dan bring ek balans. Sien, as het net oor my planne gaan, dan gaan die skaal hierdie kant toe. En as het ook net gaan oor die ander kant, dan is daai kant van die skaal weer te veel. Maar as ek in hom, saam met hom die juk dra, en saam met hom instap, dan raak my skaal gebalanceerd. En ek besef, my lewe is uit balans uit. En ek begin met die Here praat oor hom weer balans te bring. En die derde betekenis van zoogos is om 'n dienskneg te wees. Nie 'n slaaf nie. En ek sien in Levitikus 26 sê hy, ek is die Here jou God wat jou uit Egipte getrek het, sodat jy nie meer 'n slaaf hoef te wees nie. Ek het die juk wat julle moes dra, gebreek en julle vry gemaak. En ek besef, die kruis lyk ook soos 'n skaal, nie? Maar Jesus is in die middel. En dit is in dying to ourselves, wanneer ons sterf aan onsself en ons eie idees en ons eie vooropstellings en ons eie gedagtes en ons eie planne en sê, Here, nie my wil nie, maar U wil, wat hy vir ons kan deurkom. En ek gaan nou nie praat
oor al die goeders van een juk nie, maar het is so makkelijk om ander mense se juk op jou te vat. En het is so makkelijk om jukke te vat wat afgode raak, wat jy op jou kom sit. En ek moes na my bootjie kyk en ek moes kyk, wat is die goed op my boot, wat jukke is, omdat het afgode is. En ek gaan een paar voorbeelden noem, weet, mense, jou kinders, maak jy dalk van jou kind een afgod, spandeer jy soveel tyd aan jou kinders en hulle programme en wat hulle moet doen en hulle toekomst, dat jy ander dinge afskeep. Misschien is dit sociale media, misschien is dit sport of kos of televisie, misschien is het jou werk. Dit kan een van baie goeders wees en ek begin kyk na die jukke wat ek toegelaat het om op my boot te kom. En toe begin ek dink oor las. Wat beteken die woord las? En die Griekse woord vir las, en ek het amper omgeval en my man wakker geskree, toe ek dit raak lees, is die woord portion, fortion, hoe jy dit ook al uitspreek. En dit is the goods or merchandise carried by a ship. Kan julle dit glo? Die woord vir las in ek het in al drie die concordanties gaan kyk, is die las wat op een skip is, dit wat een skip zwaar maak, wat om vol maak, wat om zwaar in die water laat lê. En ek besef, die Here praat met my, oor my boekie, en die las van my boekie. En ek wil vandag met jou deel, en vir jou sê, gaan kyk na jou bootjie, saam met die Here. As jy die stormwinde om jou waai, en dit voel vir jou te veel, vra vir die koning, wat het ek op my bootjie kom sit? Of wat het ek toegelaat, dat ander mense op my bootjie sit? Wat nie die plan vir my in hierdie seisoen is nou nie? En dit is nie makkelijk om af te haal nie. En dit is nie makkelijk om nee te sê nie. Maar as ons bootjie swaar is, dan vat ons die water van die wereld in en dan sink ons. Ons moet ons bootjies lig maak, sodat het vaartbelyn is en dat ons kan gaan waar die koning ons wil hê. En hy herinner my aan die skrif waar hulle ook, waar Jesus saam met die disippels oor die see gery het in Matteus 8 vers 23 en daar het ook een groot storm opgekom en een wind begin waai en groot golf het oor die boot gebreek en die disippels het paniekerig geraak en gesê, Here, asseblief kom help, wat nou, red ons, dis klaar met ons. En Jesus sê, waarom is julle so verskrik? Is julle geloof rarig so klein? En toe staan hy op en hy spreek die wind en die see aan en daar het een groot kalmte gekom. En toe ek hierdie ook lees, toe sê ek vir die Here, ek is jammer dat ek so geskrik het. Ek is jammer dat ek toegelaat het, dat ek angstig raak, dat vrees in my hart kom, dat ek vasgekyk het teen die dinge wat ek hier sien. Maar ek sit my oë op U en ek sit my geloof op U. En soos Paulus op die water geloop het, terwyl hy sy oë op U gehou het, kon hy dit doen. En toe hy wegkyk van Jesus af en hy kyk na die golwe, toe kom vrees in sy hart in. En die Here sê, wanneer jy in jou bootjie is, moet nie na jou omstandighede kyk nie. Kyk na my. Kyk in my oë. Sien my planne. Sien my drome. Sien my hart vir jou. En het was, toe ek dit begin doen, en nie meer toelaat dat vrees my angstig maak, en my slaap in die nacht steel nie. En ophou kyk na die bankrekening, ach, elke maand dan sit ek mama net my hand so, as ek daar absa oopgemaak, dan sê ek, dankie Jesus. Ek spreek lewe oor hierdie bankrekening. En die skrif in Matteus begin Jesus, en hy sê, as jy na my toe kom, gaan ek wat doen? Ek sal vir jou rus gee. En in hierdie tyd kom Jesus deur my broer. En my broer kom sit so in die stoel oorkant my. Maar voor ek dit vertel, ek net vir julle 2 Korintiërs 7 vers 5 lees.
En Paulus sê, toe ons in Macedonië aangekom het, kon ons geen rus vind nie, want op elke moontlike manier was daar druk op ons uitgeoefen. En ek kan so met Paulus identificeer, ek het so onder druk gevoel, van alle kante af, van buiten, aanvalle van binnen, vrese. Weet julle, ons groot God, wat in staat is om mense op te tel, wat in die stof lê, het my ook kom optel, uit die diep put waarin ek was. En hy het my bekommernis in 'n oogwink weggevat. Hy het my bekommernis in 'n oogwink weggevat. En my broer sit voor my en hy sê vir my en Johan, hoe groot is julle oortrokke rekening? Ek sê vir hom, ek gaan vir jou sê nie. Dis my persoonlike saak, baie dankie, niks met jou uit te waai nie. En hy praat mooi met ons en hy sê, sê vir my, hoe groot is julle oortrokke rekening? En die lank en die kort is, my broer kom maak ons oortrokke rekening en ons kredietkaart skoon, dat ons op 'n nul is. Want God kom vat my bekommernis in 'n oogwink weg. En hy sê, no strings attached, julle kan vir my hierdie geld teruggee wanneer julle ook al wil. As dit nie vir julle moontlik is nie, is dit ook reg. Maar ek kom sit nie nog druk op julle nie. En ons rekening kom in op 'n nul. Maar ek wil saam met dit vir julle getuig dat ons het tiende gegee, getrou elke maand, en ek sê dit nie om ons te verheerlik nie, maar omdat daar krag daarin is, om selfs soos die weduwee, uit die min wat jy het, selfs uit die minus uit, te saai, want die Here sê, wanneer ons saai, en ons saai getrou, dan sal daar vrug terugkom. Hoe lyk jou bootjie? Wat is in jou boot wat het swaar maak? Gee dit vir hom. En hy sal in 'n oogwink jou bekommernis wegvat. Ek gaan vir Johan oorgee. Ariel kom gister na my toe, hy sê vir my, pa, ek dink ek het 'n groot boeboe gemaak. Ek sê, ja, wat's fout? Hy sê, pa, die platespeler, daai ene wat jy so lank al wou gehad het, ek het die plaat opgesit en ek weet nie, iets het net fout gegaan. En hy sê, hy wil net nie meer lekker speel nie. En ek sê, ek het toe die stopknoppie gedruk en jy weet, maar nee, daar is iets net nie, hy gee so 'n snaakse klankie uit. En ek is besig om die curry te maak daar op die stoof en ek sê, ja, ek sal nou kom, jy weet, ek sal nou kom. En hy kom so 2 minute, maar ek hoor, Ariel weet, hierdie is nogal vir paas, hierdie platespeler nogal 'n belangrike ding, jy weet. En hy kom so na 1 minuut terug, hy sê, toe maar pa, sorait. Hy sê, toe maar, moenie waar nie, die naald was maar net vuil gewees. Jy weet, daai, nou, ek bly julle is ouer mense wat hier is, wat weet wat 'n platespeler is, jy weet, maar daai ou platespeler, jy sê so draai, daar is partykeer so bietjie stoffies op die plaat, jy weet, en as jy nou om gereeld speel, dan tel hy ou dingetjie nou die ou stoffietjies op. En nou daai ou naaltjie wat julle daar sien, dis daai ding wat die templaat optel. Dis daai ding wat die boodskapie wat ingedruk is in die plaat interpreteer sodat ek en jy die klank kan hoor waar moet uitkom. Jou siel is die naald van jou gees. Spreuke 4 vers 23 sê, wees baie versigtig
kyk baie mooi na wat in jou hart omgaan, want dit is die oorsprong van lewe. Hy sê in Engels, be very diligent about your heart, because that is where your life comes from. Want wat jy dink, bepaal alles wat jy doen. Die ou wat my disipel het altyd vir my gesê, what you believe will determine what you think, will determine what you do. Wat jy glo, sal bepaal wat jy dink, sal bepaal wat jy doen. Het julle allemaal hierdie WhatsAppies hierdie week gekry van die landonteiening? Het julle? Het julle, ons land is in die moeilikheid. Let's face it. Kom ons wees nou maar net eerlik. Ons land is in die moeilikheid. Ons is nie seker of ons dalk agter op ons erfies gaan moet bly en of ons nog in die hoofhuis gaan bly nie. Ons is nie seker of ons nog gaan kan boer met die wingerd. Ons is nie seker of daar 'n toekoms is vir ons kinders nie. Ons is nie seker of ons rugbyspan vir Engeland sal kan wen nie. Die telling is nou 24-3 en is nog net 15 minute in die wedstryd in. Ons het 'n nuwe afrigter. Ek weet ons aandag is op 'n situasie en ons weet nie om dit te interpreteer nie. Ons weet nie hoe ons die naald op die plaat van Jesus het, hoe moet ons dit laat uitleef nie. Nou, ek dink dit het dalk daarmee uit te waai, dat in hierdie land ons nie seker is wie ons ma is nie. Het ek nou reg gesê, ek dink dit het daarmee uit te waai, dat ons nie weet wie ons ma is nie. Nou, julle allemaal weet wie julle pa is, maar julle is nie heeltemal seker wie julle ma is nie. Of is julle? Het julle geweet dat julle ouma, sy ouma, sy ouma, sy ouma, sy ouma, ouma, sy ouma groeitjie, is dieselfde een as wat myne is? Okay, dit kan dalk 'n paar geslagte meer wees, maar dit gaan oor genetica. Dit gaan oor jou DNA. Nou, jou DNA bevat al die informatie wat die template is wat uitdruk wie jy in fisiese persoon is. Okay. Nou, daar's een dingetjie wat jy nie van jou pa kry nie, en net van jou ma. En dis jou mitokondrium. So al die genetiese inligting wat in jou mitokondrium is. Daai het almal dit al gesien? Dit lyk soos 'n ryskorreltjie. Dis revelational, nê? Nee. Kry julle openbaring? Dis amazing, nê? Nee, is nog nie amazing nie. Maar daai mitokondrium kry jy van jou mama. Hulle sê altyd, who's your daddy? Who's your mommy? Maar in elk geval, kom ons gaan. Nou, wetenskaplikes het agtergekom dat daar net een vrou is van wie almal se mitokondriums op hierdie aarde kom. Met ander woorde, hulle noem dit the mitochondrial Eve. Daar is net een vrou van wie almal op hierdie aarde se genetika kom, van die mitokondrium. Oh. Okay. So wat beteken dit nou? Well, dit beteken we are one race. The human race.
Dit betekent God het nog nooit mense volgens kleur gesien nie. Hallo? Hy het nie 'n saak of jy pink, geel of pers is nie. Want hy het een mama. Die probleem in ons land is nie ras nie. Die Bybel noem nie ras nie. Ekskuus, hy noem ras. Ek is jammer. Twee plekke. In Hooglied. Het julle dit al raak gelees? Hy sê, my beloved is white and ruddy. Dis nou die man. Hy het rooi wangetjies en hy is wit. Dan sê hy van syne, my beloved is like the tents of Kedar. Nou, hoe is die tente van Kedar? Pikswart. Pikswart. Oké, okay. So dis wat hy te sê het oor ras, wat ek toe kon raak gelees het. Ras is 'n menslike skepping. Mense het onderskeid op ras gemaak. Dit is nie 'n God gegewe onderskeid nie. Eina, hoe gaan dit met jou naald? Hoe gaan het met jou siel? Hoe gaan het met die templaat wat jy sien? Bewaar jou hart. Ons is een. Wat is die grootste ding in ons landse geskiedenis wat ons weghou van Godse plan met ons land? Dit is een vraag. As enig iemand een antwoord het, kan hy my sê. Dit is nie ras nie, hoor. As jy nou gaan kyk na die hele geskiedenis van hierdie land, is daar een ding wat die duivel die heeltyd op fokus om hierdie land weg van sy destinie te kry. En dis verdeeldheid. If he can divide, he can rule. Wat het die Engelse gesê? Divide and rule. Wat het apartheid gesê? Divide and rule. Wat doen die huidige politieke bestel? Ras. Raskaart. Waar staan ek en jy nou? Waar bring dit ons? Wat het ek en jy te sê? Wel, die eerste ding wat jy te sê het is, my naald, ek gaan nie fokus op verdeeldheid meer nie. Ek gaan nie toelaat dat vir die sterk man, die gees, wat oorheers in hierdie land, my meer oorheers nie. So die eerste ding wat ek moet aanspreek, is die gees van verdeeldheid. Markus 4 vers 23 sê, as daar 'n sterk man in die huis is, moet jy eers die sterk man vasbind, voordat jy sy huis kan beroof. So vir ons, as die leiers in hierdie land, want God se kerk is sy leiers, kyk na die ou langs van jou, sê vir hom, jy is 'n leier. Oké, okay, dit is nou mooi gewees, maar sê dit met 'n bietjie meer. Julle, ek maak nou grap, maar but we'll have to grip, hey. Ons gaan moet grip oor hierdie ding. Ons gaan hierdie lied moet sing. Want as ons nie hierdie lied gaan sing nie, gaan niemand hoor wat die platespeler, wat die plaat rarig wil sê. Verdeeldheid maak dat jy stres. Erika se verdeeldheid het haar maak stres. As jy jou kop verdeeldheid
het in hom. Stop het. Gaan bind die sterk man, zodat ons sy huis kan beroof. Ons het te lang in ons land toegelaat, dat liefde niet meer die basis is. En wat sy, so, wat sy vroeger gesê, die dame, is so waar, dat die eerste ding wat verdeeldheid breek, is nederigheid. Weet julle wat beteken nederigheid? Is praus. Die Griekse woord daarvoor is praus, dis die perd. Die amazing black beauty, wat wild is. En dan wordt hij getem. En als die meester dan voor die perd sê, gaan links, dan sê hy, hoeveel grade meester? When we become humble, we become usable. Weet jy wat? Ek en jy is nie die antwoord nie. Jesus is die antwoord. Gaan jy om interpreteer, gaan jou naald, jou siel, sal hy die boodskap uitbasyn, ons is een. Dis 'n tyd wat ons geweldig baie wysheid nodig het. Geweldig baie. In geweldig baie areas. Dit help nie ons fokus op die probleme nie. Ons moet fokus op die oplossing. Kom ons sluit af. Here, ons bring nou ons bootjie na u toe. Die boot van ons land, die boot van ons persoonlike lewens. En Here, ons dra te swaar. Ons kan nie dit doen nie. Maar ons weet, daar is net een koninkryk wat moet kom, en is u koninkryk. So Jesus, ons sê, laat u koninkryk kom. En Here, ons bind die gees van verdeeldheid in ons persoonlike lewens, ons bind dit in ons gemeenskap, ons bind dit in ons provinsie, ons bind dit in ons land. Ons is een. Ons proklameer dit in Jesus se naam. Ons bid dat die koninkryk sal kom en dat geen mag van hel sal dit kan keer nie. Ons dankie daarvoor in Jesus se naam. Amen.